Wiskunde graad 4 les 1. Ons gaan vandaag kyk bietjie na heelgetalle en ons gaan kyk hoe om heelgetalle by mekaar te tel, vergelyk en te rangskik en hoe om hulle te rangskik van groot na klein en kom ons kyk 'n bietjie. Kom ons kyk na 7460. 7460. Onthou, tussen jou 1000 en jou 100 laat jy altyd 'n spasie om die 1000 aan te toon. Daar moet altyd 'n spasietjie wees, né? Goed. As ek kyk na my plekwaarde tabel, dan het ek my 1e, 10e, 100e, 1000e en my 10000e. En ek moet skryf 6523, dan het ek 3 1e, 10e, 100e en 1000e, 6523. Kom ons kyk na 9331. 9331. 1e, my 10e, my 100e en my 1000e. Goed, en ons kyk na 15235. Kyk mooi. My 1e, my 10e, my 100e, my 1000e en my 10000e. 10000e. 24638. 1e, my 10e, my 100e, my 1000e en my 10000e. Nou kom ons kyk. As jy kyk na hierdie getallelyn, wie kan vir my sê 146, 155, wat gaan die volgende ene wees? Hy raak meer, ek tel iets by, wat gaan die volgende ene wees? Yes! Hy gaan wees 164, wat het ek bygetel? Plus 9, né? Plus 9. Plus 9 gaf my 182 wees. Rangskik gaf my daai in dalende volgorde. 2349, 2395, 2389 en 2510. Dalende volgorde. Grootstene 2510. Dan kom 2389. Hy is die tweede grootste. Dan kom 2389 en dan heel kleinste 2349. Graad 4, ons gaan bietjie kyk na afronding. Nou kom, ek gaan vir julle nou iets wys. Rond af tot die naaste 10e. Jy moet 67 afrond tot die naaste 10. Wat jy doen, in jou kop, sit jy jou plekwaarde tabel. En jy sê, goed, ek moet afrond tot die naaste 10. Ek sit nou eers my getal onder my plekwaarde tabel. Ek kyk na die 10e se plekwaarde op die plekwaarde tabel. Ek moet hom afrond tot daar. Kyk na die volgende plekwaarde op die plekwaarde tabel, wat die ene is. Ek kyk na die ene. Trek vir jou 'n denkbeeldige lyn, nie 'n regte lyn nie, net 'n denkbeeldige ene. Nou weet jy, ek moet kyk na die ene, want ek moet hom afrond tot die naaste 10e. Nou kyk ek na die ene. As die ene 5 of meer as 5 is, dan word die 10e 1 meer. Dan word hy 'n 7. En die 1e word dan 'n 0. En nou het ek 67 afgerond tot die naaste 10. Maklik soos dit. Kom ons kyk na 81. Skryf hom nou eers neer vir jou in jou plekwaarde tabel 81. Nou kyk jy weer. Kyk na die 10e. Ek rond hom ons nou af tot daar. Denkbeeldige lyn, kyk na die 1e, as die 1e minder as 5 is, as hy minder as 5 is, soos in hierdie geval, bly
die tiende diezelfde. Hij blijft 8, maar jouw ene wordt 0 en dan krijg 80. Voilà. Kom ons doen gewoon die volgende. Ek gaan vir jou getalle gee. En ek gaan vir jou jou denkbeeldige lijntje gee. Al wat jy moet doen is, jy gaan hom nou afrond tot die naaste 10. Jy gaan net kyk aan die kant die denkbeeldige lijn. 5 of groter as 5 is, dan word hy 1 meer en die ene word 0 en hy word 50. Kom ons kyk of jy het kan doen. Wat gaan die volgende ene wees? Afgerond tot die naaste 10. Yes, hy bly 30, hoekom? Want die 2 is minder as 5, nê? Nee. Kom ons kyk die volgende ene, 68, wat sê jy? Hy gaan 70 word, hoekom? Want die 8 is meer as 5. Nog ene, 77. Hy gaan word 80, die 7 is meer as die 5. Onthou nou, ek rondom af tot die naaste 10. Jy kyk na jou denkbeeldige lijntje wat jy getrek het, kyk jy. 59, wat gaan hy word? Jep, hy gaan 60 word. Goed, nou kom ons kyk na afronding tot die naaste 100. Ons kyk een bietjie na die naaste 100. Weer my plekwaarde tabel, ek geef jou een getal, 276, ach, 67, jy moet hom nou afrond tot die naaste 100. Nou skryf jy hom eers in jou plekwaarde tabel, daar sê, jy kyk na die 100ste plekwaarde op die plekwaarde tabel, ek moet hom afrond tot daar, trek jou denkbeeldige lijn, en kyk na die plekwaarde, die volgende plekwaarde, wat die 10e is, jy kyk daar, as die 10e 5 of meer as 5 is, word die 100ste 1 meer. As die 10e 5 of meer as 5 is, word die 100ste 1 meer en hy word 3. En nou, die 1e en die 10e word nou 0. En ek kry 267 afgerond tot die naaste 100 is 300. Nou kom ons kyk nog jyne, 243, skryf hom eers in jou plekwaarde tabel, as die 10e minder as 5 is, minder as 5 is, bly die 100e dieselfde en hy bly 200. En jou nulle kom by. En hy is 200. Makkelijks is dit. So, jy kyk eers tot waar moet ek hom afrond, trek jou denkbeeldige lijntje, kyk na die volgende tabel, as het 5 of meer as 5 is, dan word hy 1 meer die 100, as het minder as 5 is, bly hy diezelfde. En die ander word 0. Nou kom ons kyk gauw, ek gaan weer jou denkbeeldige lijntje vir jou gee, en jy gaan hom afrond, tot die naaste 100. Kom ons kyk. Natuurlijk, want die 4 is minder as 5, nee. Volgende ene, 556, denkbeeldige linkie, wat gaan hy wees? Hy gaan 600 word. Die volgende ene, 375, meer as 5, hy 7 is meer as 5, hy word 400. Die volgende ene, 829, denkbeeldige lijn, pas op nou, die 2 is minder as 5, so hy bly 800. 765, denkbeeldige lijntje, hy word 800, die 6 is meer as 5. Goed, nou gaan ons kyk na afronding tot die naaste 1000. En ons het weer op die plekwaarde tabel en ons gaan afrond 1567 tot die naaste 1000. Sit hom nou maar weer in jou plekwaarde tabel en kyk na die 1000ste plekwaarde op die plekwaarde tabel. Ek gaan hom nou afrond tot daartoe. Trek jou denkbeeldige lijntje, kyk na die volgende plekwaarde op die plekwaarde tabel, wat die 100ste is. As hy 5 of meer as 5 is, word hy 1 meer, word die 1000 1 meer, so hy word 2, en die 100ste, die 10e en die 1e, word nou 0. En jy kry 2000. Kom ons kyk na nog ene.
5343. Kom ons sit hom in die plekwaarde tabel en ons sê kyk na die volgende ene, kyk na die honderde, as hy minder as 5 is, dan bly hy dieselfde, al die ander word nulle en ek het 5000. Kom ons rond af, ek gaan jou die plek denkbeeldige lijntjie wys en jy rond af vir my. 1457. Yes, is 1000. Nou, want die 4, die honderde daarso, want jy moet ons nou kyk na die 4 daar, hy is minder as 5. Nou, 7556. 8000. Mooi. 3675. Ja, hy bly 4000, want die 6 is meer as 5. Daai 5 is 5, hy bly, hy word 1 meer, né? 8329. Hy word 8000, hoekom? Want die 3 is minder as die, as 5, né? 7656. Denkbeeldig lyn. Wat word hy? 7000 word 8000. Well done, graad 4.